Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo en weer eens welkom hier so by ons Verdenkingtyd. Ons kyk vandag na die boek van 1 Johannes en ons kyk na hoofstuk 2 vanaf vers 15 tot 17. Het sê die, hou op om die wêreld en die dinge van die wêreld lief te hê. As iemand die wêreld lief het, is hy beslis nie ook lief vir die Vader nie. Wat ook al in die wêreld bestaan, alles wat typies is van die menslike begeerte, die begeertes vir alles wat die oog sien en die vals roem op besittings, kom nie van die Vader af nie, maar het sy oorsprong in die wêreld. Die wêreld en sy begeerlikhede is aan die verbygaan. Wie die wil van God uitvoer, leef egter vir altyd. Nou ek en jy lewe in 'n wêreld wat ontsettend baie plesier en lekker dinge beloof vir ons. Ek meen dink gegraas by jouself. Populariteit, roem, status, autoriteit. Ek meen dink aan die geld, die karre, die rykdomme, die alles in hierdie wêreld. Daar's soveel goed wat die wêreld ons beloof. En daar's soveel goed wat so aantreklik lyk. Dit lyk so lekker om in die wêreld te leef en die dinge te geniet. En ja, natuurlik is daar dinge in die wêreld wat ons kan geniet. Maar hier is die ding, ons moenie die wêreldse dinge bo God plaas nie. Jy sien, die ding is, die wêreldse dinge beloof ontsettend baie. En dit beloof ontsettend baie plesier en jy gaan dit so geniet, maar tog, geld raak klaar, roem raak klaar, geld en al die tipe van goeders en dit gaan net verby. Jy sien, want wêreldse dinge is net tydelike. En as ek en jy hierdie liefde vir die wêreld en sy dinge aanhou soek en aanhou agterna streef om die dinge van die wêreld te hê, gaan ons so teleurgestel word, want dit is net tydelik. Dit hou nie vir altyd nie. En daar waar jy sit, dalk sit jy vandag hierso en jy lief die wêreld en sy dinge so baie. God beloof soveel meer. God het soveel meer en nie net vir hierdie wêreld nie. God het soveel meer vir jou beloof vir hierdie wêreld en die een hierna. Die lewe hierna. Hy het die ewige lewe vir my en jou beloof, maar die vraag natuurlik is, wat seën het ons lief? Wat seën kies ons? Hierso kom sê 1 Johannes vir ons baie mooi duidelik vandag. Moenie die wêreldse dinge so lief hê nie, want as ons die wêreldse dinge so lief het, gaan ons vergeet van God. Kom ons fokus op God. Kom ons fokus op hierdie wêreld is net tydelik. Alles gaan verbygaan. Maak nie saak wat dit beloof nie. En kom ons hou vas aan God. Want dan sal ons vir altyd en ewig in hierdie lewe en die volgende jare altyd iets het en iets het om na uit te sien. Kom ons bid ook hierdie vandag saam. Here, so baie dankie dat ons kan kom vandag, Here, en net hierdie kom getuig net voor U dat U en dit wat U beloof en die lewe in oorvloed, Here, is soveel meer as wat die wêreld ons kan offer en bied. Want hierdie goed in die wêreld, Here, lyk so lekker, lyk so aantreklik. Maar tog, Here, is dit so leeg. En tog, Here, hou dit so vinnig op, want dit is net tydelik. Here, ek kom bid vir elkeen vandag dat ons dit net sal besef, Here, dat dit wat wie is en wat U beloof, soveel meer vir ons inhou. Soveel beter is vir ons. En Here, ek bid dat ons oë gefokus sal hou op dit natuurlik. Dankie, Here, dat ons dit kan vra. Dankie dat ons kan kom en dankie dat ons aan U kan vashou. In Jesus naam bid ons. Amen. Dankie dat jy vandag hier so was. Geniet jou dag verder.